So Marius het gesê ek moet vir jou vra, Dani. Eendag het jy game gespeel. Toe stop hulle die game. Want jy het nou half bietjie kwaad geraak of jy jou meneer verloor. Wat het daai dag gebeur? Ja, Moshe het saam met my gespeel by NKP en goeie vooruit. Nee, ons het gespeel en toe stiff arm die een ou vir my. Want hy daai tyd kon nog jou arm lig en maar jy die arm vas. Nou sit jy in die tronk vir 6 jaar as jy nou met 'n stiff arm, stywe arm tackle. En toe jaag ek jou want ek wil hom bliksem. En toe hardloop hy daar in die kleedkamers en toe sluit hy hom toe daar binne, maar toe kom ek maar terug, toe speel ons maar verder. Ek verstaan, hulle het die hele game gestop. Ja, toe wag die ou, ek wil bliksem. Ja nee, ons wag. Moet eers klaarmaak hier, ons moet eers die ding uitsorteer. Maar hy het hom toegesluit in die kleedkamer. En maar nie lank daarna toe sien ek toe kom hy weer op. Ag, maar dan na die tyd is ons lekker pelle.